Welkom by hoofstuk 4. Ons is besig om te kyk na shape en in die vorige hoofstuk het ons gekyk na geestelike gawes, jou spiritual gift. Dis die S van die shape. Nou onthou, elkeen van ons se shape lyk anders. Ons het verskillende gawes. Die H is die hart, is ons passie. Ons het passie vir verskillende goeders. Die A is ability. Ons het verskillende vermoëns soos ons die pad gestap het tot hierso. Ons persoonlikhede, dis die P, verskil, en ook die ervarings wat ons opgedoen het tot hier. So uit die aard van die saak verskil ons en wil die Here ons ook op verskillende plekke gebruik. Nou, ons is nou by die vierde hoofstuk en in hierdie hoofstuk gaan ons kyk na die H, dis die hart, dis die passie wat ons het, en dan die abilities, die vermoëns. En ons gaan deur hierdie twee goedjies 'n bietjie werk en ek wil hê jy moet jou hart oopmaak vir die Here om te sê, wat is jou passie en wat is jou vermoëns? Want dit gaan 'n groot deel uitmaak vir waar die Here jou wil en jou kan en jou gaan gebruik.